Goeiemôre broers en susters, ek groet u op hierdie donderdagoggend die 30ste Julie en dit in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Ons is besig met die pragtige woordjie Amen. Amen is gekoppel en ingebed in ons geloof, dit het ons gister vir mekaar gesê en dan ook verder gesê, geloof in God se diepe omgee en liefde vir ons. Wanneer ons dus sê Amen, dan glo ons dat God ons opreg lief het en waarlik lief het en vir ons omgee. Vandag gaan ons ook 'n treekie verder en ons sê, as ons sê Amen, omdat ons glo, dan sê ons Amen in God se geloofwaardigheid. Kom ons sê dit nog anders. Ons weet dat ons in God kan glo, want hy is waardig daarvan. God is eerlik, God is opreg, God kan nie jok nie, God verdraai nie die waarheid nie, God mislei nie, God breek nie sy beloftes nie. Ons beaam dus God se beloftes aan ons as ons sê Amen. As God sê, hy gee byvoorbeeld sy gees, om by ons te wees, om ons te vertroos, om ons te versterk, om ons te lei, dan is dit werklik so. Dis regtig so. Dis waarlik so. Hy is by ons, en ons is nooit alleen nie. Hy hou ons vas, ja, selfs in hierdie tyd van die pandemie. Glo ons dit. Ons mag maar. En die bevestiging daarvan, is as ons sê, Amen, want ons God jok nie. Ons God is die waarheid. Dit is waarlik so. Kom ons buig die hoofde. Here onse Here, dankie dat ons hierdie woordjie, vier letters van die ontvang, die woordjie Amen, en dat Amen ingebed is, verbind is, verbonde is, aan ons verhouding met U, aan ons geloof, geloof en 'n vaste wete en 'n sekerheid, dat U ons opreg lief het, en dat U geloofwaardig is, dat ons alles kan glo, wat U vir ons sê, Here, want U jok nie. Dankie Here dat ons dan hierdie gebed kan afsluit in die naam van ons Here Jesus en dit mag doen met die woorde. Ja Here, ons glo dit opreg. Amen.